Hallo my baas. Ja my baas. Nee my baas. Nee, by die land. Ons almal is een my baas. Ubuntu. Ja my baas. Ja, sit jy daar bo by die trekker baas. Ons kyk vir jou want jy is die groot baas jy. Ja baas. Ja. Baas. Ja, jy gaan mos vir ons mooi sorg baas. Jy gaan sorg vir alles wat ons het nodig baas. Ja baas. Jy gaan nie ons grond vat nie baas, ons weet. Die mense hulle praat net kak. Ja baas. Ons glo by jou baas, want jy het mos die buffel gekoop. Jy ken mos van die boer. Ja, en al die mega boer. Hulle het mos die BEE statements en jy kyk mooi vir hulle baas. Ja my baas. Ja. Nee my baas. As Trump hy vra of die boere hulle word vermoor hier, so ons sal sê nee baas, ons sal nie sê. Want ons soek daai grond ook, want dan ons kan boer. Jy gaan vir ons die mega boer maak. Dis wat ek van julle fucking boere wat nie julle bekke kan oopmaak om te sê ons staan op vir ons boere wat al vermoor is nie. Maar ja, jy het seker nog niemand gehad wat vermoor is nie. Vir jou boer, ek hoop jy vlieg in jou moer en ek wil vandag vir jou sê, Nampo, ek begin vandag 'n boikot Nampo campaign. Ek hoop al my mense wat op my blad is, stuur hierdie ding so ver as wat hulle kan. En ek hoop elke mens wat hierdie ding kyk, gaan nooit weer na Nampo toe nie, want dit is in elk geval 'n pot kak. Julle is so koeksuster gevlegte boereseentjies, boeremans met hulle nat nuwe cruisers wat dink, ugh, my kak stink nie, want ek maak het nog in hierdie land. Vlieg jy in jou moer met jou boerdery man. Dis julle wat seker die uitvoere het en al die goedjies vir die winkels doen, wat eintlik ook maar die wit mens boikot. So gaan dink 'n bietjie daaroor as jy vanaand gaan slaap, gaan tel jou miljoene en kyk of jy nie eendag so in 'n ou potjie ook gaan kook soos ons nie. So koek. Jy gaan nie eens meer so kan skree nie. Wie wat? Ek is seker daar sal goeie boere wees wat jou sal uithelp uit die kak uit. Maar ek hoop hulle los jou net laat jy daar bly. Gaan gooi julle jammerhartige hoedjies in die lug vir julle president.